So 'n lekker anniversary dinner gaan jy nie eers sommer in die finest restaurante van vandag kry nie. So daar, terwyl die mushrooms in die pan braai, spice ons ons steakies met die lekkerste Gooi Pa braai spices. And yes, I have to admit, ek love a pan-fried, butter-fried steak. Na jou mushrooms nou klaar is, wat ek gespice het met tagine en garlic, by the way, sit jy 'n homp botter en nog 'n homp olive oil in 'n pan and then you natuurlik add your steaks. Remember to baste them beautifully terwyl hulle so lekker fry. Ek verkies myne so 4 minutes per side, maar aangesien manlief syne so bietjie meer gaar verkies, het ons hierdie is 6 minutes per side gedoen. Hierdie is lekker thick steaks ook bygesê. En remember daai basting, butter my butt and call me a steakie. Natuurlik moet ons ons greens remember, so ek het 'n bietjie broccoli gesteam. Dan maak ons nou 'n pan sauce met 'n bietjie room. Baie belangrik dat jy dit goed whisk en bietjie geduld hierso beoefen sodat dit nie split nie. Hierso emulsify jy nou al jou vette saam. En dan so 'n bietjie squirty squirty lemon juice om jou sous bietjie te verdik en om deur daai richness te sny natuurlik. En dit is hoe maklik dit is om daai sousie aan mekaar te slaan. Nou gaan ek julle alleen los vir die plating process.